julle. Vandag praat ons oor geloof en lewe, 'n lewe van dankbaarheid en oorwinning. En dit begin alles by ons verhouding met die Here, maar ek wil dit bietjie verder ook verduidelik dat dit nie sommer vanselfsprekend is. Baie mense soek ook sekerheid. Hulle worstel oor hulle verhouding met die Here. Is alles in plek? Het hulle die ewige lewe? As hulle nou dood sou gaan, gaan hulle hemel toe? En dis mense wat baie keer vir jare in die kerke sit, maar hulle mis hierdie boodskap om een of ander rede. En ek wil dan vandag bietjie klem lê daarop en deel met julle wat ek baie keer met mense in berading dan ook deel as ons oor geloof praat en oor geloofsekerheid in die lewe. So ons as mense, en ek gaan dit bietjie in 'n skets op met julle deel. Ons probeer baie keer uit ons eie by God uitkom. Dit sien ons in alle wêreldgodsdienste. Alle wêreldgodsdienste probeer opklim met hulle goeie lewens, met hulle offers, met wat ook al om uiteindelik by God te wil uitkom. Maar ons pogings is nie goed genoeg nie. Ons mense kom net nie binne God se hand en binne die ewige lewe uit ons eie uit en uit ons eie godsdienstige reëls en mooi lewens en opofferings en selfs geld ensovoorts. Dit is alles 'n plek, maar ek gaan net nou daarby kom. So met ander woorde, as ons ook na daai sketsie kyk, dit is pogings om van onder af op te klim na God toe met allerlei reëls en regulasies en godsdienstige baie keer bygelowe selfs. Maar hierdie pogings van onder na bo het nie gewerk nie. En daarom het God uiteindelik self 'n plan gemaak en God het afgekom na ons toe en ons vier dit met Kersfees elke jaar wêreldwyd. Waar God dan afkom na ons toe in Jesus Christus word hy mens en hy kom betaal aan die kruis vir al ons sonde. En daaruit vloei dan 'n lewe van oorwinning en dankbaarheid. Dan is ons binne in God se hand omdat hy van bo af gekom het en dit vir ons moontlik gemaak het. Daarom praat ons van verlossing. Ons kan dit nie self doen nie. God het dit vir ons kom beskikbaar stel. Ons moet aan hom glo en dan het ons die ewige lewe. En dit kry ons in pragtige tekste Johannes 3 vers 16 wat so mooi sê dat God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee dat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie maar die ewige lewe sal hê. 1 Johannes 5 vers 13 sê ook so mooi: as jy glo in Jesus Christus, dan het jy die ewige lewe. Maak nie saak hoe gereeld jy kerk toe gaan nie. Natuurlik ons moet, né, dit is deel van ons verhouding met die Here en met mekaar. Maar dit red ons nie op sigself. Die wonderlike is dat as jy in Jesus Christus glo, dan het jy die ewige lewe. En ons gaan net nou by die res dan kom. Maar dan ook 'n baie belangrike teks Johannes 14 vers 6 waar Jesus sê hy is die weg, die waarheid en die lewe. En niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie, sê hy. En dan Johannes 10 wat so mooi in vers 28 die goeie herder beskryf. Jesus wat die goeie herder is. Hy wat sê niemand sal julle uit my hand ruk nie. As ons deur ons geloof in Jesus Christus na hom toe kom, dan maak hy ons deel van sy kudde, sy skape. En dan is hy ons goeie herder. En niks of niemand, nie ons eie sonde nie, nie iemand anders nie, nie ons gebrokenheid nie, niks kan ons uit God se hand dan meer ruk nie. Want dan is ons in die regte verhouding met hom, ons word sy kinders vir ewig. En ons gaan oor van uit die duisternis na die lig. Ons wat so graag wou opklim na God toe met al ons reëls en godsdienstige gebruike, dit het nie gewerk nie. Ons kom in sy hand deur ons geloof in Jesus Christus. En dan is dit so wonderlik om te sien dat hy ook vir ons die Heilige Gees gee wat vir ons dan help op hierdie pad van dankbaarheid. So ons kom uit van die sonde, verlossing in Christus en die dankbaarheid onder leiding van die Heilige Gees dan waar ons lewe nie om in die hemel te probeer kom meer nie. Ons is klaar op pad hemel toe. Ons leef klaar saam met God. Dis nou net 'n manier om vir hom dankie te sê. Dis hoekom ons liefde uitleef. Dis hoekom ons vir ander mense ook vertel van hom. Dis hoekom ons ander mense ook help en uitreik. En
dit is die pragtige pad wat ons dan loop saam met die Heilige Gees, waar hy vir ons sê in Johannes sien ons dit, maar ook in gedeeltes soos Romeine 8 vers 4, waar die Here sê, nou kan ons aan die eise van die wet voldoen. Dit is liefde. Hoe? Onder leiding van die Heilige Gees, as ons ons laat lei deur die Heilige Gees. En dan is daar verskillende ander gedeeltes ook nog, wat ook onderstreep, Romeine 8 vers 13. Ons laat ons nie beheer deur ons sondige natuur meer nie. Ons stry daarteen, maar met die krag van die Heilige Gees oorwin ons en leef ons oorwinnend. Ja, dit is 'n lewe van val en opstaan, maar ons val nooit uit God se hand. Daai grafiek met die kurwes wat afkom, ja, dit kom partykeer af, ons wiele val partykeer af, ons maak partykeer droog, maar ons val nooit uit God se hand uit. En ons sal nooit verby daai lyn val na die duisternis toe nie. Ons het oorgekom van die duisternis na die lig. So dit is 'n wonderlike oorwinnende pad wat ons saam met die Here loop, en ons is sy kinders, al is ons partykeer stout kinders, ons maak partykeer droog, maar ons bly God se kinders. Ons identiteit het verander en dit het hy vir ons gebring, en wat ons dan so graag vier met Kersfees ook, en die oorwinning, die Paasfees ook, wat hy gebring het, waar hy aan die kruis vir ons sonde gesterf en betaal het. So dit is in kort dan die evangelie, die goeie nuus, die gospel van Jesus Christus, die Heilige Gees en ons liefdevolle God die Vader. Gaan leef dan in sy vreugde, sy oorwinning, sy vryheid, en ook met die roeping om dankbaar te lewe, om te gehoorsaam, nie meer om gered te word nie, maar omdat ons gered is, omdat ons op pad is na die ewige lewe saam met hom, kan ons nou al daarvan deel wees en iets daarvan smaak. As Jesus weer kom, gaan ons in die volle heerlikheid wat vir ons wag. Baie seën, baie goed gaan.